Die Bybel begin met, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. En daardie stelling is ongelooflik belangrik. Dit is onmisbaar om te weet dat God alles geskep het. Dit beteken dat as jy om jou kyk, is daar niks wat net van self ontstaan het nie. 'n boom het nie eendag besluit, weet jy wat, hier is ek en nou gaan ek 'n boom wees nie. Voordat God wou hê dat daar 'n boom moes wees, was daar nie iets soos bome. Die planete, son, sterre, diere, mense, al daai dinge is daar omdat God wou hê dit moes daar wees. En dit is iets wonderlik vir ons. Dit beteken ons blote bestaan moet dankbaarheid in ons uitbring, want ons weet, as God nie wou hê ek moes bestaan nie, sou ek nie eens daar gewees het, maar nou het God gekies dat ek bestaan en dat die dinge om my bestaan. As ons kyk na die skepping, is daar baie waaroor ons kan praat, maar ons gaan nou net kyk na 'n paar van die punte. Eerste ding wat ons sal oplet wanneer ons Genesis 1 en 2 lees, is dat daar's baie dinge wat ons nie heeltemal lekker verstaan nie. Hoe werk dit dat God sê, laat daar lig wees, en dan is daar net lig? Hoe werk dit dat God sê, laat die aarde plante voortbring, en skielik bring die aarde net plante voort? Ons kan nie verduidelik nie. Wanneer laas het ek of jy gekyk hoe God uit niks uit iets maak nie? Ons het dit nog nooit gesien nie. En ons self werk nie so nie. As ek vir jou sê, maak vir my 'n tafel, dan gaan jy nie sê, o ja, dis maklik, laat daar 'n tafel wees, en boem, dan is daar 'n tafel nie. Nee, jy moet gaan hout kry, jy gaan gereedskap moet kry, en jy gaan uit dit uit 'n tafel moet maak, dit gaan moeite wees, gaan tyd vat. Maar wanneer God skep, is net, dit gebeur. Hy doen dit. Nou, ons moet mooi oplet na hierdie punt, want tyd waarin ons leef is een wat mense baie keer dink, maar alles moet 'n logiese verklaring hê. Dit wil sê, alles moet deur my verstand verklaar kan word. Maar dit is nie hoe die Bybel dinge sien nie. Sien, ons verstand verstaan nie alles nie. En ons self is onderwerp aan die natuurwette, en dit is so ons dink, waar God doen dinge wat baie groter is as wat ons kan verstaan. Hy is nie gebonde nie, en sy verbeelding en sy mag is iets wat onbeskryflik groot is. So, dit is iets vir ons, iets om ons God te laat loof en prys, om te weet, Here, maar nie net die krag is groot nie, maar die manier om dinge te doen is ver bo my vuurmaakplek, en is vir my wonderlik. Goed, so die tweede punt waarna ons gaan kyk is dat God nie onderworpe is aan die skepping nie, hy is nie onderworpe aan die natuurwette nie. Dit wil sê, dinge so swaartekrag, al die natuurwette, ruimte, selfs tyd, God het nie 'n probleem daarmee nie. Ons is gebonde daaraan. As iemand vir jou 'n 6 maande lange taak gee om uit te voer, maar hulle sê jy moet dit vandag klaar hê, dan gaan jy mos net vir jou lag en sê, maar ek kan dit nie doen nie, dit is onmoontlik. Maar God het nie daai probleem nie. God kan in 2 sekondes, in 'n oogwink selfs, kan God alles gemaak het. Maar hy het gekies om nou 6 dae te vat. Maar die punt is net, vir hom is dit nie 'n probleem nie. So wanneer ons kyk na die skepping, dan sien ons 'n God wat in 'n baie kort tydperk groot dinge vermag. En dan moet ons nie dink, ja, maar hoe is dit moontlik nie? Waar in die lewe kan jy sien dat so iets in so kort tydjie gebeur? Want onthou, God is nie onderworpe aan die natuurwette nie. Ons is. En inteendeel, die natuurwette is onderworpe aan God. Dit is God wat besluit het dat daar iets is soos tyd, swaartekrag, ruimte. Hy het ons beperkings daar gestel, maar hy self is nie onderworpe aan daardie selfde beperkings nie. Hy onderhou alles elke oomblik. Iets soos jou hart wat klop, gebeur nie net van self nie. Dit is God wat elke oomblik besluit, maar jou hart gaan nou klop. Hy sê dan selfs, die haar op jou hoof is getel, as haar afval, dan is oor God en hy besluit, goed, jou haartjie gaan afval. So intiem is God betrokke heeltyd by sy skepping. En dis vir ons goeie nuus, want dit beteken, God is nooit ver nie. Hy het ons nie verlaat nie, want as hy ons werklik verlaat het, as hy ver was, as hy daar iewers besig was met iets heel anders, en het nie hier opgelet nie, dan beteken ons ophou bestaan. Want ons hele bestaan, en ook die bestaan van die hele skepping, is afhanklik van God, maar God self is nie afhanklik of onderworpe in die skepping nie. En dit het 'n belangrike implikasie vir wonderwerke. Kan God wonderwerke doen? Is wonderwerke moontlik? Ja, natuurlik is wonderwerke moontlik. Ons kyk na wonderwerk en ons dink maklik, ja, maar dis mos nie moontlik nie. Hoe kan Jesus 'n blinde ou net genees in 'n oomblik?
Hoe kan Jesus vir Lazarus opwek? Hoe kan Jesus dood wees en dan op die derde dag staan hy op uit die dood? Hoe kan hy in die hemel in opvaar? Hoe werk daai dinge? Maar sien, 'n wonderwerk is iets wat vir ons onmoontlik is, want ons is onderworpe aan die natuurwette, maar God is mos nou nie. Dit beteken, ja, normaalweg doen God dit so dat wanneer iemand dood gaan, staan hulle nie net weer op nie. Normaalweg, wanneer iemand blind is, dan bly hulle blind. Maar wanneer God besluit, ek wil iets aan verander, dan kan hy, want hy het volkome mag en reg om dit te doen. So ons sien dat, wanneer ons hieroor begin dink, dan besef ons, daar is baie dinge oor die feit dat God skepper is en die onderhouer van alles, wat vir ons tot groot troos moet wees. Dit beteken, jy is daar, want God wou hê jy moes daar wees. Die dinge in jou lewe is daar, oor God wil hê dit moet daar wees. En 'n vers soos Romeine 8 vers 28 wat sê, ons weet dat alles ten goeie meewerk vir hulle wat God lief het. Dis natuurlik is dit moontlik. Want ons niks daar buite wat net van self daar gekom het en dan ons God verras en sê, hoe daai ding nou daar gekom nie. God is in beheer en hy self is nie beperk nie. So, dat ons met hom versoen is deur die Here Jesus, is wonderlike nuus, want ons het hierdie almagtige vriend, die almagtige koning, almagtige Vader, wat vir ons is en nie teen ons nie. So, ek hoop dat hierdie kort inleiding basies tot Genesis 1, want daar is so baie om te sê. Ek hoop dat dit jou gedagtes aan die gang gekry het oor God as skepper en wat die implikasies vir ons is.